Sy sê Suid-Afrika het genoeg minerals om goed oor die weg te kom op hulle eie. So wat nou gebeur is, né? Ons mining companies verkoop aan ander lande en dan sien ons hier die profit van daai nie, wat is ons eie goede. Nou dis my question aan jou. As jy sê daai is die case, hoe is dit dat Cyril Ramaphosa, die president van Suid-Afrika, mining companies het van sy eie en die rykste man in Afrika is sy skoonbroer, which means ons president is getroud met die rykste man van Afrika se suster en al drie het mining companies en hulle invest nog altyd die geld wat hulle maak aan ons eie land nie. So iemand verkoop goede wat aan hom behoort en dan vat hy die profit as dit in sy eie sak en slim mense sê ons moet dit doen sodat ons kan benefit. Maar hy hou die geld. En dan pomp hulle onder mekaar. Ek weet nie, iemand sal dit moet explain. Fucking slaap op my dit, man.